Geen struinsverkoos, Christian Visser, baie welkom. Nee, dank je. Ik denk dat ze wel lekker koos jou maar maak. Nee, ek kan nie sien, ons nee, ek kijk naar die story te nog. Ek hoor jy, as jy hom nou so daai bakje op een roosterkie gaan sit, kan jy hom op die vuur ook gaar maak. Jy kan hom op die vuur gaar maak. Ek kan alles op die vuur gaar maak. Niks altijd lekker om een stukje plastic in te kry. Soos die dolfijn. Nou, hoor jy, ons gesels vandag oor Kalgat Kali. Nee. Karel. Kalgat Karel. Ons gaan net oor Kalgat Karel, ek baie nieuwsgierig. En dan gaan jy ook vir ons die nieuwe, ek het hierdie song geluister, ek hou baie van dit, Kaapse Blou. Yes. Ja, as mense net liedjes wil skryf oor Potchefstroom. So ek het tot blou aan vir my Kaapse Blou vandag. Jo. Het julle gesien? I'm matching. You're matching? Ja. So as het jy nou die dag gesien? Maar, ja, net die ander dag. So tussen toe en nou, wat het jy die maand aangevang? Ek het die liedjie opgeneem. Hierdie een? Hierdie een. Ek het hierdie liedjie opgeneem. Die video en... Ek het net die video gekyk, nee, ek het net die net geluister. Oh, jy moet die video gaan kyk, dit is baie mooi. Dit is die eerste keer dat ek die opportunity gehad het om actually deel te wees van die vervaardiging van die music video. So dit is vir my baie spesiale music video, jy moet hom gaan kyk. Maar die liedjie self is ook net so mooi, dit maak my baie gelukkig. Maar vertel vir ons van die liedjie. Want ek meen, soos jy nou sê, dit is baie mooi. Ek sien ook daarna uit om naar die video te gaan kyk, maar gee net vir ons so 'n bietjie meer agtergrond. So die liedjie is eintlik dis geskryf deur die ouens by Muse Studio. En toe Selected vir my gespeel het die eerste keer, was daar net, daar was iets aan die ritme, iets aan laaste swing op hom, en natuurlijk die mooiste lirieke, waar my hart lê in die Kaap. So toe het ons omgevat, ek het van die lirieke verwerk, ons het een bietjie met die produksie verwerkings gedoen, en daar vandaan Kaapse Blou, wat die liedjie vir my beteken, is natuurlijk, ek sê dit altyd, want dit is vir my, gaan het oor my man en my verhouding, dit is baie persoonlik vir my en ons. En aan die Kaap, waar ons al twee groot geword het, en waar ons al twee ook nou bly. En dan, wanneer het kom vir my by die kleur blou, allemaal sê altyd ons liefde, jy sien liefde as rooi, dis rooi. Ek weet, die haarkies moes my altyd rooi. Maar vir my voel ek dit so mooi, dat die liefde vir my blou is, in Kaapse Blou. Omdat blou is die kleur wat rustigheid bring, is dit nie? Dus, en dit is toch wat jou partner vir jou moet gee, is die type, die rustigheid binnen in jouself. So hulle sê altyd, butterflies is amazing. Sure, nou en dan, maar die rustigheid is wat jy soek. So ja, dis wat die liedjie, waar het vir my gaan. Waar fight jy in jou man? Ek sien miskien. Baie dinge, die hond. Oor die hond? Hallo, hoe, ja. Wat so'n hondjie is dit? Mag hy nie. Moet hy buiten slaap, moet hy binnen slaap. Dis, ons het, hy is veronderstel om 'n Rottermin te wees, Rottweiler Doberman Cross. Okay. Ja, maar hy is nou eerst 1 jaar oud, so ons wacht nou, hy is so hierdie size, ons wacht dat hy een bietjie groter raak, kyk wat gebeur. So slaap hy buiten of binnen? Nee, hy slaap by my. Yes. En my man. Ja, maar dat is goed. Nee, hy slaap by ons. My type mens, hondjes kan nie buiten slaap nie, gooi vir hulle giftige molvleis. Wat? Ja, dit is waar, dit is waar. Ek is altyd bang hulle vergiftig my honde. Ja, dit is baie waar. My honde is so gewoon in die huis, hulle staan buiten en hulle kan, het gaat nie verstaan as hulle moet buiten wees. Hy doe dit, na 9 jaar verstaan hulle het nie. So, kom ons praat vinnig, Kalgat Karel. Dit is een baie lekker movie. So ek het gisteraand was by die premiere geweest by The Grove Mall. Ja. En dit is net vir my so lekker fun movie. En ek dink allemaal het daar uitgeloop en allemaal het gelag en een ander grapje weggevat van die film af. En wat vir my so mooi was van die film is dit het, current humor, wil ek sê so, en dat was baie geimprov, so jy kan sien, al die acteurs is lekker gemakkelijk, en dit is heartwarming. Dit is so, dat is so mooi hartstory aan die einde van dit alles, en het gaan oor, wat is jy bereid om op te geef vir liefde? Of, wat is jy bereid om te aanvaar vir liefde? Dit is baie opbouwend, en ek dink, mense moet dit gaan kyk. Kom ons gesels net so'n bietjie oor jou mede-akteurs ook, en dan miskien net, sonder om nou die aap uit die mou te laat, maar so'n bietjie meer oor jou rol wat jy vertolk in hierdie film. Oké. Okay. So die acteurs is François Jacob, Skalk Besaidnout. Daar's soveel nice acteurs geweest. Ons het so lekker saamgewerk. En ook mense soos François byvoorbeeld, dink ek is so underrated. Hy is 'n ongelooflike acteur en hierdie is die perfekte rol vir hom. Kyk, mense kyk sy Instagram en sien jy altyd net Kalboude. So gaan kyk die movie, dit gaan nie selwe wees. Ek wou net gevra, is Karel Kalgat iewers in die film? Natuurlik. Hy is 'n Kal, so die storie gaan oor 'n Kal Naler. Baie mooi verwoord vir my, daar is ongeluk wat gebeur by een van sy kaalnaal sessies, en Rita, wat my karakter is, Rita Swart, die paramedikus wat hom red. En hy raak opslaps verlief op haar, maar sy het verantwoordelikhede, sy het 'n dogtertjie, en daar is baie dingetjes in haar lewe op die stadium wat stresvol is en moeilik is om te hanteer, en 'n kaalnaaler is nie noodwendig waar sy haar stabiliteit wil vind nie. Ja. Hoe stabiel is hy as hy hardloop? Hy is nogal stable, hoor. Dis amazing. Ja. Ek is al baie nieuwsgierig oor die film.
Madame Jam gaan kyk, want hy is vandag in cinema. Ja, nee, ek kan agterkom, jy gaan 'n draai daar gaan maak, Jornay. Om te gaan kyk. Okay, so nou, jy gaan dit vir ons net nou sing, so na die 7:00 nuus. Maar ek het vir almal kan deel nie. Die tegniese span, want dit is nou erfenisdag, is 'n lekker vakansiedag. Elsa, jy almal kan deelneem in hierdie vasvra. Vasvra kan nie. Dis vasvraas. Is julle reg? Nee. Ons weet nie. Wat is die grootste dier in die wêreld? Dis 'n walvis. Okay, ons regisseur het onmiddellik sê blou walvis, toe sê jy walvis, Elsa wonder nog. Ja. Dit is 'n blou walvis. Yes. Baie mooi. Dankie. 1-0. Maar ek kan ook hierdie antwoorde nie. So ek moet ook. Okay. Die Kardashians. Die klomp dametjies. Ja. In order of age. Die oudste tot die jongste. Goed, so dit is... Kim? Nee, dit is eers Kourtney, as ek reg kan onthou. Ek ken net vir Kim. Dan Chloe? Kim. So dit is Kourtney, Kim, en dan is dit Chloe. En dan is dit... Kylie. Dis Rob, Kendall en Kylie. Oh my word! Iemand kyk Kardashians. Ja! Dis great. Jy het hulle. Kyk, iemand moet weet, want kyk, as ons dit nou gaan sit by 'n coffee shop en iemand vra vir ons, dan we need someone that knows, so dankie. Ja. Maar eintlik is Kendall en Kylie Jenner en nie Kardashians nie, so kom ons stel daai ook nou maar net. Okay, ek sal onthou vir future reference, skies guys. Onthou dit nie. Wat is my favorite? Kim. So van die, uit die vier van hulle, is die grootste van die vier, is Kim. Kim se boobs. So. Jornay. Julle is reg. Drie, is julle reg? Ja. Hoeveel keer het Andy Murray Wimbledon gewen? 3 keer. Elsa? Nee, ek gaan eers raai nie. Regisseur het sê 1 keer, 3 keer, 2 keer. Oh, that's not bad. Dis byna. Dis 'n goeie raaiswoord. Nog 'n halfpunt. van watter land, nee, kom die brie kaas vandaan? Switzerland. Daar is 'n deel van Switzerland wat hierdie land is. Die Italiaanse stukkie, dan die Switserland stukkie en dan sal... My geografie is so sleg. Frankrijk! Jy is bezig om voor te loop. Ek hier die 15 ene. Wacht, hoeveel tyd? 1 minuut, lekker pret hierdie. Dis 'n moeilike een. Van die ander was makkelijk. In what franchise would you find the character Katniss Evergreen? Hunger Games! Dat sê jy, sê het jy dit geweet? Nee. Ek is 'n groot Jennifer Lawrence fan en ek wou in Hunger Games gespeel het, maar hulle het nie my boodskap gekry. So. My enigste probleem is, toe ek sê franchise, toe dink ek aan burgers. Ek het nie geweet dis 'n film nie. Jo. Die kat so kom ons hou dan by kos. In what year was Heinz established? Hy sê 1863. I wanna also say something like that, maar ek wil so of 53 gaan. Julle sal nie glo nie. 1869. Nou is ons regisseur, 1863 sommer so. Wat is die capital van Iceland? Dit is baie moeilik om te sê. Iceland. Helsinki. Nee, Helsinki is Finland. Ja, Finland. Geef ons net 'n leidraad. Wat is in Iceland? Daar's 'n swemmer wat baie mooi is wat by Waldevi amper die baas is. Ray. So, ja, en hy was uit ook daar gaan oefen so bietjie. Nie geswem maar was op 'n lekker vakansie daar. Reykjavik. Ek sou nie. Jy's baie moeilik. Reykjavik is R-E-Y-K-J-A-V-I-K en dit is een. Reykjavik is IJsland se hoofstad, maar dis een van die duurste plekke om te besoek. En jy het ook in IJsland 'n app dat jy nie met jou niggie trou nie, want daar's net tussen 300 en 400 000 mense in hy land. So as jy iemand ontmoet, is die kans baie goed. Dit is baie gevaarlik om jou kleinigie te trou as met jou niggie. Okay. So dan het jy 'n app, ontmoet jy mekaar, jy wil net so soen, gaan net so... En ek hoor ook, IJsland is mos groen en Groenland is ijs. Ja, baie ja, maar kyk, ek het nou iets geleer vir die dag, so my dag is nie 'n vermorsing nie. Jack, jy was so nou? Reykjavik. En ons gaan leer hoe klink jou nuwe lied, so bly net. Ons gaan nou klanktoets doen, maar bly in skakel. Hallo! Kyk ek al voor vir die skerm. Daar is haar bo. Dis eerste keer dat ek het sien. Dit was Kaapse Blou. Ja. Wanneer skryf jy Pretoria Pers?
Môre. Ja, sy. Goeiemôre. Ja, dit's op my schedule klaar. Ek het hom in my diary gesit, ja. Dit was baie mooi. Wat en iemand het klaar gedownload, ons het die liedjie. Amazing, dankie julle. Dit is ongelooflik. So nou wil ek by jou hoor, want ons vraag is, wat is jou gunsteling braai bykos? Maar eers wil ek hoor, kan jy braai? Natuurlijk kan ek braai, ek is 'n visser. Hey, visbraai. Nee. Okay. Maar ja, ek kan tot 'n visgat ook. Jesus. Ja, ek kan goed doen. My pa het 2 seentjies groot gemaak met ons lang hare. Jy sien. Ja. Ek het al vir jou gesê, ek is 'n visser van mense. So wat kan jy braai? Wat is jou gunsteling ding om te braai? Ek hou daarvan. Ek is maar lief vir 'n choppie hoor, maar ek gaan vir jou sê 'n ribbietjie. Ooh, 'n ribbietjie. Ek is nie so goed daarmee om 'n ribbietjie te braai nie. My man kan 'n ribbietjie braai. En my pa het altyd die ribbietjies so staan gemaak so langs die vuur. Ooh, hy's lekker. Hy's lekker. Dit gee vir jou tyd om te kuier ook, jy sien. Ja. En dan bykos. Het 'n mens bykos nodig? Ek dink met 'n ribbietjie nie. Nee. Kan jy braaibroodjie maak? Natuurlik kan ek 'n braaibroodjie maak, maar ek kan hom nie eet nie, dis die probleem. Want ek is glutenintolerant en ek voel dis baie onregverdig dan dat ek braaibroodjies maak en ek kan dit nie geniet nie. Ek het al gedroom. Of was dit die toebroodjie meisie? Ja, ek het al gedroom van 'n braaibroodjie nê, wat jy net so as jy hom so kraak en hy trek met daai kaas so. Ag. Sê jy kan dit nie eet, jy droom net. Ek droom. Meisie, voor ek jou oopmond high five kan jy braaibroodjies maak. Dit is my so lief. Hierso is mense terugvoer gegee. Ja. Want die stryding klink soos ons tipe mens. Natuurlik 'n braaibroodjie en vuil coke. Ja. Dis al bykos. Ja, natuurlik. So baie. Ag nee. Hier is jou tipe mens. Rian, sy van is niks. Niks. O, heel gebraaide beesfilet met lamb chops as bykos. Ek, wanneer kan ek by jou kom kuier? Want dit klink vir my lekker. Okay, is hier waar ek het ook verloor. Tanya Anderson. Sy gaan my so nooi. Met koue weer, paptert of knoffel aartappel gebak, warm weer braaibroodjies en broccoli slaai. Yes, ek is ook 'n groot liefhebber van aartappel slaai met 'n bietjie soos paprika en dan kan jy ook bacon insit. Bacon werk saam met alles. Just putting it out there. Ons gaan ek is hier na in die kombuis en ons maak 'n aartappel gereg. Ek weet nie of ek jou vertrou in die kombuis nie. Ek is nogal ek kan braai, maar ek is nie met bak en brou. Okay. Olga selfgemaakte mieliebrood in die varkie. Ken jy varkie? Is dit so oentjie? Daai oentjie is die kole bo op hom en onder om die pakkies toe. Ja. Maar jy kan hom so maak op die pot ook, in 'n pot op die vuur. Daai ek het 'n vriend van my het vir my 'n varkie gekoop. Ek het dit die eerste keer probeer, ek het hom heeltemal verbrand. Want jy moet hom ken. Het jy weer probeer? Nog nie. Want dit help niks. Ja. Hy's bo in die kas in Clarence. Ek sal hom net gaan uithaal die seën. Sowerig. En dan die laaste ene, ook heerlik. Marina Klaasen. Criminal pop. Dis sy's russies. Criminal pop met chakalaka, sous en braaibroodjies met kaas, tomatie en eie ook gebakte aartappel met botter. Ja, ek moet vir jou sê ek was nooit 'n liefhebber van pap nie. Kyk, ek kom van die Kaap af, nê. So pap was vir my 'n vreemde ding, maar my man maak die beste pap. En nou eet ons pap vir breakfast, vir nagereg, vir hoofgereg, ons eet vir alles. Alles pap. Pap is maar ek het gesien hy sit hier buite. Ja. Hy het homself nou pap gelag, maar volgende keer as jy weer kom kuier, wil ons saam met julle praat. Moet hy saam? Ja, weet ek kom op die skerms, maar ek nee, dit is gevaarlik want hy en ek is dieselfde, nie een van ons het 'n filter nie. So as jy ons eers aan die gang sit dan ons gaan vasvra wie hy saam met hom. Christel, baie dankie, julle vlieg later terug. Dankie vir daai great song en alles wat jy doen en ons gaan vir Kalgat Karel kyk. Asseblief en baie dankie. Dis altyd lekker om by julle te kuier. Fantasties. Kom ons gaan groei.